In chemie word allerlei stowwe in 'n glasbeker geplaas en aan geweldige hoë hitte blootgestel. Namate die glashouer verhit, gebeur iets met die stof wat daarin is. Dit smelt, brys, skiet of brand helder, afhangende van die samestelling van die betrokke stof. 'n Gelyksoortige vuurvaste pot met dik wande word in metallurgie vir die smelt en suiwering van metale gebruik meens noem dit 'n smeltkroes. 'n Smeltkroes kan soos volg geïdentifiseer word: 1. 'n houer vir die smelt van metale teen 'n geweldige hoë hitte; 2. 'n vuurdoop of toets; 3. of 'n vergierlike sin, 'n plek of situasie waarin uiteenlopende mense of dinge meng, mekaar wisselhous beïnvloed en so verandering of ontwikkeling meebring. Hierdie definisies is ook besonder insiggewend ten einde die werking van die geestelike lewe beter te verstaan. Van deesweek val die kolleg op enkele redes waarom gelowiges onverwag stampe en stote beleef. Dit wil sê, getoets word deur omstandighede wat 'n mens noop om te verander en derhalwe karakterontwikkeling en groei beleef. Daardie beproewings maak 'n mens attent op die feit dat God in jou lewe werksam is en gee jou 'n idee hoe om toekomstige gevierdope en beproewings beter te hanteer. Wat is die oorsake van die beproewings wat 'n mens soms in die lewe deermak? Bestudier hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 9 Julie. Ai, goeiemôre. Baie welkom in nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na Saam met Christus in die Smeltkroes en ons is by les 2, die beproewings wat kom. En ons les vir vandag vir Sondag 3 Julie is verrassings. Ons geheteksvers vir hierdie week is in 1 Petrus 4 vers 12 en 13 en ek lees uit die Nuwe Afrikaanse Bybel uit. Geliefdes, Moenie verbaas wees oor die vuurproef waaraan julle onderwerf word nie. Dit is nie iets vreemds wat met julle gebeur nie. Wees liewer bly hoe meer julle in die leiding van Christus deel, want dan sal julle ook oorloop van vreugde by sy wederkoms in heerlikheid. 1 Petrus 4 vers 12 en 13. Ek lees weer. Geliefdes, moenie verbaas wees oor die vuurproef waaraan julle onderwerf word nie. Dit is nie iets vreemds wat met julle gebeur nie. Wees liewer bly hoe meer jyle in die leiding van Christus deel, want dan sal jy ook oorloop van vreugde by sy wederkoms in heerlikheid. 1 Petrus 4:12 en 13 in die Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot voorreg dat ons het om weer 'n nuwe les saam te bespreek. Ons bid, Vader, dat U ons asseblief sal seën en ons sal help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre. Baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is hierso alreeds ehm um, besig met lys 2. Die jaar vlieg darmal baie vinnig na die einde toe, né? Nee? Ehm um, kom ons dalk en vandag se les in vir Sondag 3 Julie verrassings. En ons kyk na die eerste vers van ons skrif of van ons geheteks wat sê en as jy in die Nuwe Afrikaanse Bybel 1 Petrus 4 vers 12 wat lees geliefdes moenie verbaas wees oor die vuurproef waaraan julle onderwerf word nie. Dit is nie iets vreemds wat met julle gebeur nie. Nou 'n mens skry verrassings in die lewe. En daar's dinge wat 'n mens kan sê, dis nou 'n aangename verrassing, maar dan is daar ook onaangename verrassings. Soos wanneer jy miskien in 'n motorongeluk beland of wanneer jy jou werk verloor of miskien is daar 'n bloedtoets wat sê dat jy kanker het of 'n vriend of vriendin wat jy vertrou het wat jou verraai. En dit wat dit seers te maak is daardie onverwagsheid daarvan. Maar dan is daar beproewings waar ons nie verbaas behoort te wees nie. En dis waarvan 1 Petrus 4 vers 12 praat. Ek lees dit weer. Geliefdes, moenie verbaas wees oor die vierproef waaraan julle onderwerf word nie. Dit is nie iets vreemds wat met julle gebeur in 1 Petrus 4 vers 12. Nou hierdie woord verbaas of uh, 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 'n Engels is it surprised, Afrikaans verbaas, beteken um, om vreemd of onbekend te wees. Nou party gelowiges ons glo dat die vuurproewe en smeltkruise veronderstel is om 'n selsame verskynsel in die Christelike lewe te wees. Maar dit is heeltemal verkeerd. Beproewings is eie aan die geloopspad. 'n Mens behoort en kan hulle dan te wag te wees. En dan die woord wat die vuur gloed van vervolging of die vuurproef wat in die Nuwe Afrikaanse Bybel gebruik word in die Nuwe Lewende vertaling is 'n Griekse woord wat ook beteken 'n brandende vuur. In die ABA vertaling word dit beskryf of vertaal as om swaar te kry. Nou hierdie lyding wat 'n mens vir jou geloof deur maak kan dus as 'n soort smeltingsproses gesien word. Jy bevind jou in die smeltkroes. Nou vra al ons om kyk na 1 Petrus 4 vers 12 tot 19, maar voor ons dit doen, wil ek julle net weer herinner Ag, julle net ernstig, druk asseblief die duimskoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Nou as ons 1 Petrus 4 vers 12 tot 19 lees, lees ons: "Geliefdes, verbaas julle nie oor die vuur gloed van vervolging onder julle wat tot julle beproewing dien, asof iets vreemds oor julle kom." Nie. Maar na mate julle gemeenskap het aan die leier van Christus, moet julle bly wees sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blyskap kan jubel. As jy beleedig word oor die naam van Christus, is jy gelukkig, omdat die gees van die heerlikheid en van God op jou rus. Wat hulle betref, word hy wel gelaster, maar wat jy betref, word hy verheerlik. Want niemand van julle moet ly as modenaars of dief of kwaadoeners of as een wat hom met die sake van 'n ander bemoei nie. Maar wanneer iemand as 'n Christen ly, moet hy hom nie skaam nie, maar God verheerlik in hierdie opsig. Want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as dit eers by ons begin, wat sal die einde van die uh, uh, wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? en as die regverdige nouliks gered word wat sal die goddelose en die sondaar skius waar sal die goddelose en die sondaar verskyn so laat dan ook die wat volgens die wil van God lei hulle siele aan hom as die getroue skepper toevertrou met goeie dade nou vra hulle wat probeer Petrus hier tyd spring nou baie gelowiges is verbaas oor die leiding wat hulle te beurt val omdat hulle 'n oorvereenvoudigde siening aangaande die Christelike lewe het. Ja, daar is twee kante. God se kant wat goed is en Satan se kant wat boos is. Maar sommige hier uit lê hulle af dat alles wat aangenaam voel by God behoort en alles wat onaangenaam voel by Satan behoort. Maar dit is nie so eenvoudig nie. En dan ook, gevoel is nie die regte maatstaf nie. Want soms as jy paadjie saam met God optrant in 'n dagand En aan boone op lyk like die die kant van die duiwel sy paadjie baie keer besonder lonend die wat Job kon sê in Job 21 vers 7 wat hy vra waarom bly die goddeloses aan die lewe word hulle oud en ryk en vernaam En dan het ons hierdie vraag aan die einde van die dag wat soos volg lees <coughs> Ekskuus Petrus praat natuurlik van 'n bepaalde soort swaarkry die wat die gelowige te beurt val wanneer hy of sy aktief vir Christus getuig. Nietemin is daar ook ander redes vir die leiding wat oor 'n mens se pad kom. Gestel 'n vriend of vriendin beleef swaar kry. Hoe kan jy 1 Petrus 4:12 tot 19 gebruik om op 'n taktvolle wyse aan hierdie persoon te verduidelik dat sulke beproewings nie iets is om oor vermaas te wees nie? Wel in die eerste plek, wanneer ons iemand wil bemoedig wat deur 'n die moeilike tyd gaan, Moet ons onthou wat Spreuke 18 vers 21 sê, want dit sê dood en lewe is in die mag van die tong en elkeen wat dit graag gebruik sal die vrug daarvan eet. Net anders woorde, ons moet versigtig wees wanneer ons iemand raad wil gee. Ons moet dit bidend doen. Ons moet die Here vra vir kennis, vir wysheid, vir insig vir die regte woorde wat gesalf is met met genesingsalf van die Here af sodat ons nie nog die skande groter moet doen nie. En dan natuurlik spreuke 18 vers 13 sê hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het vir hom sal dit 'n sotheid en 'n skande wees. So ons moet ook besef dat ons moet luister. Ons moenie gehou wees om te praat nie, maar ons moet luister wat die persoon sê. Hierdie is 'n fonds wat ek al gemaak het in my lewe om eers 'n antwoord te vergee voordat jy mens klaar luister. En is belangrik om dan, dan net eerstens te oor te wees wat luister en moeite luister en bid dan voordat die mense antwoord gee. En dan wil ek graag u vra dat u met ons sal deel as u so ervaring gehad het waar u iemand bemoedig het en dit toe 'n goeie uitkoms was. Los vir ons uh, daardie voorbeeld as u so voel hier in die kommentaar gedeelte hier onder dat ons daarby kan leer want die vraag vra hoe kan jy 1 Petrus 4 vers 12 tot 19 gebruik? om op 'n taktvolle wyse aan daardie persoon te verduidelik dat sulke beproewings nie iets is om oor verbaas te wees nie. Nou la, laat asbies u mening hieronder in die in die kommentaar gedeelte en dan gaan ek afskluit met hierdie volgende. En ehm um, dit is Johannes 15 van vers 18 vir die van u die wat deur 'n die moeilike tyd gaan. Ehm um, as gevolg van u geloof beloof Jesus vir ons En, hy, en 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 ek jaus berei ons voor vir vir dit. In Johannes 15 vanaf vers 18, Jesus sê daarso: As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld se eendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou die woord wat ek vir julle gesê het: 'n Dienskneg is nie groter as sy heer nie as hulle my vervolg het sal hulle heel ook vervolg as hulle my woord bewaar het sal hulle hele woord ook bewaar maandag 4 juli beproewings wat van satan kom <coughs> hulle G 1 Petrus 5 vers 8 hierso aan wees nigter en waaksaam want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind Nou, ons kyk nou hierdie teksvers hierso. Wat is Petrus se boodskap aan die gelowiges? Vra jou die volgende vraag af: Maak ek erns met hierdie vermaning? Wat meer is, hoe toon my handel en wandel dat ek dit wel doen? Dink aan voorbeelde. En ek wil u graag aanmoedig dat u saam met ons al gesels in die kommentaar gedeelte en u mening vir ons daar asseblief bring. Wat is Petrus se boodskap in wees nugter en waaksaam omdat julle teëstaan deur die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. En dan maak ek erns met hierdie vermaning. Met ander woorde terwyl die duiwel so rondloop soos 'n brullende leeu en soek, besef ek dit is dit vir my ernstige saak. Ons hoor graag van u in die kommentaar gedeelte. <coughs> Het jy al ooit ehm um, gesien hoe 'n hongerlee optree in die veld. Dis nogal iets om te aanskou want dit kan so te sê enigies jag en vang. Hier in sy eerste sent brood sê Petrus dat stad aan op 'n soort gelyke wyse rondloop op soek na prooi. Oral waar 'n mens kan sien, oral waar 'n mens kyk, sien jy die gevolge van sy poging om die mense te vang en te verslind. In hierdie wêreld is die ene dood en pyn en lyding, morele verval seelike verdorwenheid, die handewerk van Satan. Dit kan jy nie miskyk nie. Kom ons kyk na 1 Petrus 5 vers 8 tot by vers 11. Dit sê: "Wees dan ligter en waaksaam, want julle teestander die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestand, staan vasdig in die geloof." Omdat jy weet dat dieselfde leiding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. En mag die God van alle genade self wat ons geroep het tot sy ewige heiligheid in Christus Jesus, nadat ons so kort tydjie gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves. Aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Satan is daarop uit om mense te vang en te verslind. Hoe behoort die gelowige daarop te reageer? volgens hierdie 1 Petrus 5 vers 8 tot 11 kom ons kyk weer daarna dit sê wees nigter en waaksaam want julle teëstaan hierdie duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind hom moet julle teenstaan staan vasstig in die geloof omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is <coughs> nou wat beloof die Here en uh, dit gene wat as gevolg van Satan se werk sal meer swaar kry. En vers 10 van 1 Petrus 5 sê dan: En magtige God van alle genade self wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus nadat ons 'n kort tydjie gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves. Petrus skryf hieroor van Satan se aanvalle op die Christelike geloof. En Satan het verskillende maniere hoe hy ons aanval. Um in die feit dat Satan baie groot mag uitoefen. Dit is iets waarop ons regtig moet aandag gee. Maar ons hoef nie van hoop te raak nie. Jesus het reeds die oorwinning behaal en Satan is verslaan. Um al wat ons te doen staan is om geduldig te wees ons verbintenis met Jesus te koester, ons verhouding met Jesus sterker en sterker te maak. Om vas te klou aan daardie rots, Jesus Christus. En niks en niemand sal ons ooit oorwin nie. Dank sy die kruis is Jesus se oorwinning ook ons oorwinning. Die vraag aan die einde van die dag lees soos volg: Dink nou aan ander maniere benewens die vervolging van gelowiges waarop Satan pyn en leed bring. <coughs> Hierdie sondige wêreld waarin die vyand verwoesting saai, is ons teenswoorde gelot, 'n lot wat ons dikwels groot angs besorg. Hoe help die lees van 1 Petrus 5 vers 8 tot 11 'n mens om dit te hanteer? En kom ons kyk net vinnig weer na 1 Petrus 5 vers 8 tot 11. Dit sê wees nugter en waaksaam. Met ander woorde, hoekom moet ons waaksaam wees? Want die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. En soos wat ons kyk na die natuur, na meerkatte. Ehm um, daar's altyd iemand wat wag. Daar's hulle is altyd waaksaam. Hulle is altyd nigter. En ons moet soos meerkatte wees. Want ons teëstaan dat die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Hom moet jy teëstaan As so, wonderlike versoekings kom, moet ons dit teëstaan. Staan vasstig in die geloof en ons kan slegs staan vasstig in die geloof wees as ons ons verhouding met Christus koester, versterk en nie slapraak nie. Omdat jy weet dat dieselfde leiding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. En mag die God van alle genade self wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus, nadat ons 'n kort tydjie gelei het, dan is sy belofte heeltemal maak, jy bevestig, versterk en grondves. En aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Dinsdag 5 Julie, die smeltkruis van sonde. Romeine 1:18 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees. God openbaar vanuit die hemel sy toorn Oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat die waarheid deur hulle ongeregtigheid probeer onderdruk. Nou alles wat 'n mens doen het gevolge. As jy in die warm son staan met 'n roemuis, gaan daai roemuis smelt. Die oorsaak is onskeidbaar van gevolg. En dit geld ook vir die sonde. Ehm um, ons blik altyd die vrugte van ons sonde. Nou dit is nie dat God Alraanne planne beraam om die son daarop na te wys is te straf nie. Nee, die gevolge van sonde is nie 'n beslissing nie. Dit vorm deel van sonde en spruit outomaties daaruit voort. Mense dink dat hulle kan sondig sonder om die gevolge daarvan te tref. Asof op 'n manier God kan uitoorlê, maar dis nie hoe dit werk nie. Paulus stel dit onoomwonde dat sonde gevolge inne en nie net in 'n ewe gesin nie, dit bring ook pyn, ellende en angs in die teenswoorde gelewe mee. Romeine 1 vers 21 tot 32 lees ons: Omdat hulle alhoewel hulle God geken het, hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle dwaas geword in hulle oorlegginge en hulle onverstandige hart is verduister. Ekskuus. <coughs> Terwyl hulle voorgee dat hulle wys is, het hulle dwaas geword en die heiligheid van die onverganklike God verander in die gelykvormigheid van die beeld van 'n verganklike mens en van voëls en van die voetige en kruipende diere daarom het God hulle ook in die begeerlikhede van hulle harte oorgegee aan onreinheid om hulle liggame onder mekaar te onteer hulle wat die waarheid van God verruil het vir die leuen en die skepsel vereer en gedien het Bo die Skepper wat geprys moet word tot in ewigheid. Amen. Daarom het God hulle oorgegee aan skandellike hartstogte, wat hulle vroue het die natuurlike verkeer verander in dié wat teen die natuur is. En net so het ook die manne die natuurlike verkeer met die vrou laat vaar en in 'n welis teenoor mekaar ontbrand. Manne het met manne skandelik gedrywe en in hulle self die noodwendige vergelding van hulle dwaalings ontvang en omdat hulle dit nie die moeite werd geag het om God in erkenning te hou nie het God hulle oorgegee aan 'n slegte gesindheid om te doen wat nie betaal hom nie hulle is vervul met allerlei ongeregtigheid hoerery boosheid hebsig ondeug vol neydigheid moord toos bedrog kwaadaardigheid nuistraas kwaadsprekers haters van God gewelddenaars trotsaars grootpraters uitvinders van slegte dinge ongehoorsaam aan die ouers, onverstandig om trou sonder natuurlike liefde, onversoenlik, onbarmhartig. Mense wat al ken hulle die verordeninge van God goed, dat die wat sulke dinge doen die dood verdien, die dinge nie alleen self doen nie, maar ook hulle goedkeuring skenk aan die wat dit doen. Nou hier beskryf Paulus die sondeproses vanaf die sonde daar tot die gevolge wat die sonde haar dra en hulle vra hierso maak 'n opsomming wat die kern van Paulus se boodskap weergee fokus veral op die opeenvolgende stadiaums van sonde en die gevolge daarvan en ons hoor gerus van u in die kommentaar gedeelte hieronder asseblief gesels saam met ons nou hier beskryfte Paulus in Romeine 1 vers 18 die Ou Afrikaanse Bybel want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. En hier noemar die gevolge van sonde die toren van God. Die toren van God in hierdie deel beteken bloot dat God toelaat dat die mens maai wat hy of sy saai. God gryp nie altyd onmiddellik in wanneer ons seer kry of wanneer die mens seer kry teen deur sy eie te doen nie. Hy neem dit nie dadelik weg nie selfs nie vir die gelowige nie. God laat dit toe. Hy laat toe dat ons die bitter vrugte van ons sondige wees pluk sodat ons die geweldige omvang van sonde in ons sondige optrede kan besef. Tot dusver het ons gesien hoe dat die verbreeking van God se sedewet gevolge inhou. Die vraag is net wat nou van die verbreeking van die gesondheidswette wat hy ingestel het? Neem aan ag dat ons liggaam 'n huis van God is. As 'n mens te die deur dinge soos ongesonde eetgewoontes, gebrekkige oefeninge en konstante oorwerking mishandel, sondig ons teen God. Dit dra ook gevolg en skep krusydige omstandighede vir 'n vuurdoop of beproeving. Die vraag aan die einde van die dag bepaints jou lewe. Op watter maniere moes jy al die vrug van jou eie sondes pluk? Watter lesse het jy daaruit geleer? Watter veranderinge moes jy daarna of dalk nou vir die eerste keer maak ten einde so 'n onnodige vierdoop te vermy. En ek wil die vra asseblief hierdie gaan 'n persoonlike geheime soort van kos dat nie met ons sal gestel in die kommentaar onder. Ek weet vrugte wat ek dra uh definitief is uh, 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 jy dit wat genoem word in hierdie laaste paragraaf van die les waar dit praat van die gesondheidswette. Uh, ek het hoë bloeddruk en ek het nou onlangs ook uh, uitgevind dat ek het 'n uh, uh um Ah, cholesterol, vergeet ek nou die naam. Ehm um, en dit is bloot omdat ek nie gesond lewe nie. Werk myself dood, ek slaap min en ek eet nie reg nie. En ons wat die kennis dra van wat die regte eetgewoontes is, as ons dit nie volg nie, is ek dink is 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 die oorsaak daarvan 'n bietjie swaarder op ons. Omdat ons weet wat ons moet en wat ons nie moet doen nie. Die Here het ons al daai insig gegee. En ons moet nie soos wat die Here gedoen het, die herdens gewoontes aanleer nie. Ons moet juis 'n voorbeeld wees en dit wat die Here voorgestel het, daarvolgens leef. En natuurlik praat ek uh uh um uh, van die voorskrifte in die Bybel uh en ook wat vir ons gees deur die, die gees van profesie. Um dat ons moet meer gronde en vrugte hê. Ons moet genoeg slaap, genoeg rus kry. Ons moet sonskyn kry, vars lig en genoeg water drink. Ons moet die regte en die oefheilheid kos moet ons eet. Jy weet, ek het groot geword waar ons borde geskep is soos 'n berg. En dis 'n gewoonte wat ek in my lewe aangeleer het, wat ek nou moet afleer. Ehm uh, wat nie altyd maklik is nie, want eet is tog so lekker, nê. Nee. Ehm um, ek is ook daarop so dankbaar dat ons enig in die hemel geneet. Maar ons gaan ons nie oor eet soos soos nou nie, maar ons moet dit nou al begin regkry nie. Ons moet nou al begin hoe ons te gedra. Maar asseblief gesels saam en gee u getuienis oor hierdie vraag hier onder. Ek lees hom weer. Bepeins jou lewe. Kom ek wys vir u ook aan die saamlees. Bepeins jou lewe. Op watter maniere moes jy al die vrug van jou eie sondes pluk? Watter lesse het jy daaruit geleer? Watter veranderinge moes jy daarna of dalk nou vir die eerste keer maak ten einde so 'n onnodige vuurdoop te vermy. Gesels asseblief met ons. Ek sluit af met Psalm 119 vers 19 en 11. Waarmee sal 'n jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. Ek soek u met my hele hart. Laat my nie afdwaal van u gebooie nie. Ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig nie. Die Woensdag 6 Julie loutering deur beproewings. In Jeremia 9:7 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees ons: Daarom, so sê die Here, die Almagtige, sal ek hulle deur die smeltkroes laat gaan. Hoe kan ek anders maak met my volk? Hier is 'n aanhaling uit Oswald Chambers se boek Most for the Height for His Highest op bladsy 271 wat lees: as die Heilige Gees jou op iets attent maak iets wat ongemak veroorsaak en derhalwe pynlik is kan jy maar weet in jou binneste is daar 'n seerplek waarop God herhaaldelik druk totdat hy dit doodgedruk het nou hoe verstaan ons hierdie aanhaling hierbo en die teksvers wat ons gelees het vandag hoe het jy al eersdaans beleef dat pynlike ervarings 'n mens kan louter Wanneer metale in 'n smeltkroes gesmeld word, word dit terselfdertyd van onsywerhede gaan rounter. Dit wil sê die metaal word gesuiwer. Nou, gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeeltes hieronder um, en gee vir ons u mening omtrent hierdie vraag. Ek het gesê as daar geen gevolge was wanneer ons teen die grein van God se wil lewe nie, sou die mens mekaar en die hele skepping vernietig. Het. Maar kom ons kyk na die konteks van Jeremia 9 vers 7, en ons lees vanaf vers 7 tot by vers 16. En ek lees nou uit die ou Afrikaanse Bybel. Daarom so sê die Here van die leerskare, kyk, ek smelt hulle en toets hulle. Want hoe sou ek anders handel vanweer die dogter van my volk? Hulle tong is soos 'n moordpyl. Dit spreek bedrog, met die mond spreek hulle van vrede met hulle naaste, maar in hulle binneste beraam hulle lustige planne. Sou ek hieroor aan hulle geen besoeking doen nie, sê die Here? Of sou ek my siel hom nie wreek op 'n nasie soos hierdie ene nie? Ek sal geween en geklag aan hê vir die berge en aan 'n klaaglied oor die gewyde van die woestyn, want hulle is verwoes, sodat niemand daar deur trek nie, en 'n mens hoor geen geluid van vee nie, die voëls van die hemel sowel as die diere het gevlug, weggetrek en ek sal Jerusalem maak tot kliphope 'n lêplek van jakkalse en die stede van Juda sal ek 'n woestyn maak sonder inwoners wie is die wyse man wat dit kan verstaan en met wie het die mond van die Here gespreek dat hy dit kan verkondig waarom het die land te grond afgegaan is dit verwoes soos die woestyn sodat niemand daar deurtrek nie en die Here het gesê omdat hulle my wet wat hulle <coughs> ekskuus omdat hulle my wet wat ek hulle voorgehou het verlaat het en aan my stem nie geluister en daarin nie gewandel het nie maar gewandel het agter die verhardheid van hulle harte en agter die baals aan waarom hulle vaders hulle gewend gemaak het daarom so sê die Here van die leerskare die God van Israel kyk ek gee aan hulle aan hierdie volk wilde alsvilde alsv om te eet en ek laat hulle gif water drink en ek verstrooi hulle onder die nasies wat hulle en hulle vaders nie geken het nie en stuur die swaard agter hulle aan totdat ek hulle verteer het soos sê die Here van die leerskare let op en roep die klaagvroue dat hulle kom en stuur na die wyse vroue dat hulle kom en laat hulle ghou maak en oor ons wee klaag aanlef sodat ons o afloop en trane en ons ooglede stroom van water want die geluid van wee klaag word uit Sion gehoor hoe is ons verwoes Ons het diep in die skande gekom omdat ons die land uh, moet verlaat omdat hulle ons wonings omgegooi het. <coughs> nou in die nuwe lewende vertaling lees ons um, ek sal hulle in 'n smelt oond sit en hulle sjiwer soos metaal in vers 7. Um, om watter redes, watter twee redes doen die Here dit? En die antwoord is in vers 13 en 14 en het lees en die Here het gesê omdat hulle my wet wat ek hulle voorgehou het verlaat het en aan my stem nie geluister het en daarin nie gewandel het nie maar gewandel het agter die verhardheid van hulle hart en agter die bals aan waarna hulle vaders hulle gewend gemaak het hoe gaan hierdie suiwering of louterings verweselik word en die antwoord is in vers 15 en 16 daarom so sê die Here van die leerskare Die God van Israel sê, "Kyk, ek gee aan hulle, aan hierdie volk, wilde als om te eet en ek laat hulle gif vir water drink en ek verstrooi hulle onder die nasies wat hulle en hulle vaders nie geken het nie en stuur die swart agter hulle aan totdat ek hulle verteer het." Nou God se toetsing en loutering van sy volk het drastiese optreding vereis. En dan is waarskynlik skielik drie redes Hoekom hierdie toets of louteringsproses as 'n smeltkroes of as 'n vuurdoop beleef word? Eerstens, omdat dit pynlik is. God laat toe dat die omstandighede wat ons geskep het, dat dit ontvou sodat ons bewus kan word van ons sonde. Baie hartseer. Lees ons in Jeremia 6 vers 29 in die Nuwe Lewende Vertaling. Blaas maar die vuur aan om dit wit warm te kry, maar die suiwering is te vergeefs. Niemand kry dit reg om onreg uit te wis nie of om onreg uit te suiwer nie. Ekskuus, Jeremia 6 vers 29. Dit soms verg te drastiese optrede dat ons tot 'n sonde besef moet kom. En dan tweedens, ehm um, ervaar ons dit as 'n smeltkroes of vuurdoop. Omdat ons angs ervaar. Angs omdat ons 'n sonde besef het en berou het oor daardie sonde. En dan derdens, die frustrasie omdat ons so hard moet werk om ons sonder gewoontes laat staan. Die prys gee van ou ingeburgerde gewoontes is iets wat jy doelbewus kies. Om voortdurend daarbij te hou kan nogal 'n ongemaklike en onaangename proses wees. Ons vra vir aan die einde van die dag. Dink aan die sondes waarteen jy stry. Gestel nou die Here begin jou vandag te toets en te louter. Hoe dink jy gaan hy dit doen? Wat kan jy daadwerklik doen om daardie troetelsonde nou aan te spreek voordat die Here ook drastiese stappe moet doen, net soos hy met Israel van ouds gemaak het. En los gerus vir ons u kommentaar hieronder. Ehm um, ek het Jakobus hierso 4 vers 7 tot 10 is ook waarmee ek gaan afsluit. Onderwerp julle dan aan God. Weer staan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Reinig die hande julle sondaars en suiwer die harte julle dubbelhartiges. Weeklag, treur en ween. Laat julle gelag en treurigheid verander word en julle blydskap in bedruktheid verneer julle voor die Here en hy sal julle verhoog. Donderdag 7 Julie. Vier dope van volwassenheid. 2 Korintiërs 12:7 in die Ou Afrikaanse Bybel lees soos volg: En dat ek my oor die voortreffelikheid van die openbaringe nie sou verhef nie, is my gedoring in die vlees gegee. 'n Engel van die Satan om my met die vyse te slaan dat ek my nie sou verhef nie. Nou daar is 'n groot verskil tussen om 'n boom af te kap en dit te snoei. Ongewenste bome word afgekap, gewenste bome daarin teen By die waar wie 'n mens beter groei en meer vrugbaarheid wil sien, word gesnoei. Nou beide behels egter 'n skerp voorwerp wat deur die plantweefsel sny, wat dele van hierdie plant moet afsny. En partykeer lyk dit of die plant verniel word. Waar ons lees in Bruce Wilkinson se boek Secrets of the Vine in bladsy 60, <coughs> hy skryf Wet jy dat God jou ryklik sal seën en vra jy dat hy jou al meer soos Jesus moet maak? As jou antwoord hierop ja is, dan vra jy vir die sneeu skerp. Nou baie mense het gewonder oor hierdie doring in die vlees waarvan Paulus in 2 Korinteërs 12 vers 7 skryf, baie het gesê dis die konstante aanval van sy vyande gewees of dit is miskien 'n spraakprobleem gehad of 'n sigprobleem. Maar Wat verbaasend is, is Paulus het geglo dat hierdie doring in die vlees aan hom gegee is. Wat dink jy? Wat bedoel hy daarmee? Wie het dit aan hom gegee? Hoe het God hierdie probleem tot voordeel van die apostel gebruik? En asseblief gesels met ons in die kommentaar gedeelte hier onder, asseblief. Nou Paulus sê vir ons wat die doel is van van hierdie doring in die vlees in vers 7 self. Hy sê in die nuwe lewende vertaling ons geskryf soos sodat ek nie hoogmoedig moet word nie. So die probleem was nie dat hy gesondig het nie, maar om te voorkom dat hy sondig. Dis waarvoor die doring in die vlees was. Want hy soos enige ander mens en dit ook besef dat hy 'n natuure swakheid vir sonde het en hierdie doring in die vlees was as te ware 'n brandwag teen die aankomende sonde gewees. Skus, maar kom ons kyk na 2 Korintiërs 12 vers 7 tot by vers 10 en dit lees: En dat ek my oor die voortreffelikheid van die openbaringe nie sou verhef nie, is my gedoring in die vlees gegee, en engel van die satan om my met die vyse te slaam dat ek my nie sou verhef nie. Hieroor het ek die Here 3 maal gebid dat hy van my sou wyk, en hy het vir my gesê: My genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. My liewer sal ek dus in my swakhede roem sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom het ek behaal in swakhede, in mishandelinge, in norde, in vervolginge, in benoudhede om Christus wil, want as ek swak is, dan is ek sterk. So hoe hanteer Paulus sy doring in die vlees? Dink jy dat sy swakheid enige ander geestelike voordele ingehou het? En hoe kan Paulus se reaksie op sy doring in die vlees jou help? met dit wat jouself ook moet verduur. Asseblief weer eens gesels met ons in die kommentaar gedeelte onder. Maar ek wil graag klem lê op daai laaste sinnetjie wat sê, want as ek swak is, dan is ek sterk. <coughs> ek wonder ek deur hierdie vuur kruis gaan. Deur hierdie moeilikeye gaan. Dis die tyd wanneer ek die naaste aan die Here is en die Here is die bron van my krag, dan is ek sterker. Ons vra aan die einde van die dag Dit is volgens God het 'n bepaalde idee oor hoe jou geestelike ontwikkeling moet ontvou. Hoe verskil dit van hoe jy meen dit moet ontvou? Dink aan bepaalde fasette van jou lewe wat tot dusver nie vrugbaar genoeg in die weeg van die Here was nie. Watter geestelike eienskappe wil jy die Here vra om deur daardie stuurproses in jou voort te bring? Weer eens asseblief gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. En ek wil graag ehm um, afsluit en ek wil ook hierdie my gebed maak. En mag dit ook u gebed wees vandag. En dit is Psalm 51 vers 1 tot 14. En dit is waarmee ek graag in gebed wil afsluit. Kom ons bid. Verwerp u aangesig van my sondes en delg uit al my ongeregtighede. Skep vir my 'n rein hart o God en gee op nuut in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp nie van my van die aangesig nie en neem die heilige gees nie van my weg nie. Ge gee my weer die vreugde van u heil en ondersteun my deur u die gewillige gees. Ons bid dit asseblief Here in Jesus se naam. Amen. En dit bring ons dan by Vrydag 8 Julie. En ons het uh, 5 vrae hierso by Vrydag en die eerste vraag is soos volg. Soms is dit vreeslik swaar wanneer 'n mens die gevolge van jou sonde dra. Dan draai jy sal die band tussen eh uh, eh uh, dan vra jy sal die band tussen my en God ooit weer herstel. Watter beloftes gee die Here aan ons as bemoediging vir hierdie smeltkroese? Aanmoediging sodat ons nie toe opgooi nie, maar deurdruk. Let op Paulus se skrywe in Romeine 5 vers 1 tot 11. Wat kan 'n mens aan iemand sê wat donker dieptes beleef? En die ene vraag is, nou Romeine 5 vers 1 tot 11 lees ons volg en dit interself in sigself in sig is bemoediging. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan en ons roem in die hoop op die heiligheid van God. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrykkings, omdat ons weet dat die verdrykkings lydsaamheid bewerk en die lewe saam met beproefdheid en die beproefdheid hoop en die hoop beskaam nie omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat in ons gees en toe ons nog swak was het Christus op die regte tyd vir die gerelose gesterwe want noulik sal iemand vir die regverdige gesterwe vir 'n goeie sal 'n mens uh, uh, sal iemand beskik uh, nog die moed om te sterwe Maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Veel meer dan sal ons nou dat ons geregverdig is in sy bloed deur hom gered word van die toorn. Want as ons terwyl ons nog vyande was met God versoen is deur die dood van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word nou dat ons versoen is. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening verkry het. So met ander woorde dit wat ons deurgaan hoef ons nie oor bang te wees nie omdat ons met Christus verenig is. As hy ons toe ons sondaars was deur dinge wat gaan het om ons nader aan hom te bring, dan sal die dinge wat ons nou deurgaan ons nie weg van hom afneem maar eerder nog nader en ons nog meer maak soos ons heilad. Vraag 2 sê: "Wat bedoel Elengy White met die sens nede die Here beskik dat dit" 'n bepaalde ding gebeur. Hoe weet dit wanneer God iets beskik? Hoe weet jy wanneer God iets beskik of anders gestel? Hoe weet jy wanneer iets 'n bestuuring is? Let op gebeure in jou lewe wat beproewings meegebring het. Watter van daardie gebeure was na jou mening 'n bestuuring? Bespreek jou en ander lede se ervarings in die verband tydens klastyd. Hoe help 'n mens iemand wat wonder? of 'n bepaalde gebeurtenis 'n bestuuring was. Nou gewoonlik mens praat van 'n bestuuring, dan praat mense van iets positiefs. Dit was 'n bestuuring gewees dat dit gebeur het. Dit was goed gewees, maar mense koppel dit nie gewoonlik aan beproewings nie. Nou hierdie aanhaling dat die Here beskik is geneem uit hierdie gedeelte hierbo in Vrydag se gedeelte uit, Deuteronomy of Reading bladsy 471 en dit lees soos volg dit sê: Hy wat elke mens se hart leer ken, uh, lees Skus, dat ek weer begin. Hy wat elke mens, mense hart lees, ken hulle beter as hulle self. Weet presies wat elkeen se karakter is. By party bespeer hy die vermoë en natuurlike aanvoeling vir die vooruitgang van die evangelie. Daardie inherente kapasiteit moet egter in die regte rigting gestuur word. Die Here beskik dit dat die sulke op verskillende plekke en in verskillende poste aangestel word sodat hulle die karakterfoute waarvan hulle voorheen onbewus was uiteindelik kan raak sien dan skenk hy hulle die geleentheid om dit uit hul lewens te loeg ten einde in diens van God te staan die Here laat dikwels hierdie vierdoope toe as 'n dramatiese ingryping sodat hulle gelouter kan word so die vraag wat hier gevra word is ehm um, wat word wo hiermee bedoel wel die Here beskik dat dieselkes op verskillende plekke en verskillende poste aangestel word sodat hulle die karakterfoto waarvan hulle voorheen onbewus was uiteindelik kan raaksien. En dit gebeur wanneer mense pos aangestel word veral in die kerk. Dan kom 'n mens agter, joh, kyk dit was dit dinges in my lewe aan die gang. En dit is ook 'n proses wat die Here gebruik. Vraag 3. Ehm um, gestel jy ken iemand wat op die oomblik 'n vierdoop deurmaak. Nou is die vraag net maak dit saak of behoort dit saak te maak wat die oorsaak van daardie proeving beproeving is. Met ander woorde, hoe behoort jy op daardie persoon se vuurdoop en pyn wat hy of sy deer maak, ongeag die oorsaak te reageer? Al die Bybel sê vir ons baie daar in Efesiërs 4 vers 32, maar wees vriendelik en vol onverwarming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. En ons weet dit waartoe ons gegaan het vir die Here om ons te bring waar ons is, is daar iemand anderster is wat miskien deur proeving of 'n moeilike tyd gaan, miskien as gevolg van hulle eie oorsaak. Wat ons ook onthou dat ons het al en ons gaan ook deur dieselfde ding en ons die mense moet oordeel nie, maar dat ons se gesindheid teenoor hulle moet wees vriendelik, vol ontferming, vergewensgesind, soos wat die Here ook teenoor ons doen. En dan die vierde vraag 'n Gelowige jong man van Suid-Amerika het deur 'n sware beproewing gegaan. Na afloop van daardie vuurdoop is hy na Europa toe. Met betrekking tot hierdie gebeure het hy later aan iemand gesê: "Ek het my lijk in Suid-Amerika agtergelaat." Wat dink jy bedoel hy daarmee? Hoekom moet alle gelowiges ook in 'n sekere sin ons lyke erns agterlaat? Watter rol speel beproewinge in daardie agterlaatproses? Wel daar 'n beroemde bekende gedeelte wat Paulus skryf in Galasiërs 2:20 wat hy sê ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie maar Christus leef in my en wat ek nou in die vlees lewe leef ek deur die geloof in die seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het ons hele perspektief moet verander want alles in hierdie wêreld ons natuur alles is gesentreer rondom die eie ek en ons moet die eie ek afsterf en Christus moet in ons lewe en groot word. Vraag 5. Dit sê die volgende en ehm um, dit sê beplan die volgende as 'n Sabbatskool klas. 'n Uitstappie na 'n hospitaal of enige ander plek waar jy ehm um, enige een wat om watter rede ook al die rivier doop gaan kan help vertroos en opbeur. Nou dit is nogal vir my 'n baie goeie punt wat hier geplaas word hier by die vraag nommer 5 want ons doen die lessie elke dag en elke week, elke maand en elke kwartaal, maar pas ons wat ons in die lessies toe in ons lewens. En hierdie is nou 'n baie mooi, praktiese manier om dit wat ons in die les gestudeer het, ook in ons lewens prakties toe te pas. Wat anderser wat gaan die doel wees van hierdie lessies wat ons studeer? as ons dit nie gaan toepas in ons lewens nie. So ek wil u uitdaag. Ehm um, as u 'n leier is iewers ter in die kerk en uh u kan vra dat die Sabbatskool klas op 'n uitstappie gaan, na hospitaal toe, waar ook al, waar daar mense is wat deur moeilike tye gaan. Sodat ons hierdie wat ons leer prakties kan toepas. En onthou, maak nie saak wat die rede is dat hulle is waar hulle is nie. Baie baie dankie vir elkeen wat het saam ons ingeskakel. Dit kom dan tot die einde van hierdie week se les. En um, voordat ons eh uh, totsiens sê, kom ons sluit net eers af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat U weer eens vir ons U woord geopen het en ons daaruit kon leer en kon sien Here dat maakie saak watter beproewings ons deurgaan, U hand is daarin want U wil ons na U toe lei. Dankie Hemelse Here dat U enige kwaad wat met ons gebeur in U rigting kan stuur. Here dat U hand altyd vir ons daar is wat ons kan gryp sodat u ons kan uittrek. Help ons Here asbief om aan u hand te vat en nie te laat gaan nie. In Jesus se naam. Amen. Daar is baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir hierdie week se les en baie dankie vir elkeen se duimp so knoppie en vir julle kommentaar en die uitspraak van julle waardeer ek. Dit word regtig baie baie waardeer. Tot volgende keer. God se regte seën.